Goeiedag, liewe vriende, en vanoggend blaai ons daar na Psalm 122 toe, en dit is ook ons teks vir hierdie week, teks waar ons onsself gaan verdiep. Kom ons lees Psalm 122. Ek was bly toe hulle vir my gesê het, kom ons gaan na die huis van die Here toe. En nou is ons hier binne in jou, Jerusalem. Jerusalem is die stad wat stewig gebou is, waarin die stamme kom, die stamme van die Here. Dit is 'n voorskrif vir Israel om die naam van die Here hier te loof. Hier word reg gespreek, hier lewer die koning sy uitsprake, die koning uit die geslag van Dawid. Bid dat Jerusalem vrede mag hê, dat hulle wat hom liefhet rustig mag woon. Mag daar vrede wees binne jou mure, rus in jou wonings. Terwille van my broers en my vriende wens ek jou vrede toe. Terwille van die huis van die Here ons God bid ek dat dit met jou sal goed gaan. Wat sien jy vir die eerste keer raak in die teks? Kom ons dink 'n bietjie daaroor na. O Here, wil U hierdie teks vir my oopbreek? Oopbreek sodat ek dieper kan sien, dieper kan verstaan en uiteindelik nuut kan leef. Amen. Seën vir jou vir die res van hierdie week en voorspoed. Wees op die uitkyk om te kyk waar kan jy God aan die werk sien. Mooi bly.